ek op Bravo. Helena Hetema, wat ons destijds met die Sonkring themalied geroer het, betower ons met haar nuutste album. Die mooiste en slimste mevrou in die land word gekroon by Mevrou Suid-Afrika 2012. Dis net bikinis en mooi mense waar jy kyk by die bekendstelling van die Perikita Boutique in Kaapstad en eindelijk vier ons saam met Steve Hofmeyer sy 25 jaar in die musiekbedrijf. Dis Bravo, donderdag, 9 uur, net hier op Kyknet.